En welkom bij Survivor Corona, de ultimate lockdown. Ek is nou so honger, ek moet sommer 10 pizzas op my eie opeet. As jullie iets oor brul, of grom, dis nie Leonie, dis my maag. Al wat ek nou moet doen is, ek moet net aan die honger denk nie, en ek moet net aan my pizza denk. Nie aan die honger nie, nie aan my pizza nie, nie aan die honger nie. Dit werk nie, al wat ek nou denk is hy sappige pizza, en ek krijg sommer hy smaak in my mond. Ek gaan nou vir my pizza. God het my en jou brein baie krachtig en baie wonderlik gemaakt. Die duivel weet het ook. En die duivel weet, as hy my gedagtes kan bepaal, kan hy my gedrag bepaal, en dan kan hy my laat sonde. In 2 Korintiërs 10 vers 5 lees ek. Ons neem ook elke dag gedagte gevangen om dit aan Christus gehoorzaam te maak. Ek moet my gedagtes gevangen neem om dit aan Christus gehoorzaam te maak. Ek moet dit die triple S behandeling gee. Dis hoe ek my gedagtes gevangen neem. Die eerste S is vir stop. As daar een gedagte kom bijvoorbeeld, jy wil so graag een iPhone hê. Kyk hoe leer hy iPhone daar. Kyk hoe mooi is hy. Niemand gaan sien as jy omvat nie. Dan stop jy net daar. Die tweede S staan vir sif. Dan sif jy die gedagte en die vraag vir die Here. Here, is hierdie een goeie of een slechte gedagte? En as jy jou gordels van waarheid aan het, gaan die Here dadelijk vir jou wys of het een goeie of een slechte gedagte is. En dan die derde is dan vir spoeg uit. En as het nie een goeie gedagte is nie, het is nie een goeie gedagte om myself om te doen, wat doen jy? Jy spoeg hom uit, jy sê, in die naam van Jesus, gaan weg. En as ek en jy elke gedagte die triple S behandeling gee, en ons trek ons gordel van waarheid aan, en ons sit ons helm van verlossing op ons kop, dan kan die Satan nie ons gedagtes beheer nie, dan kan hy nie ons gedrag bepaal nie, en dan kan hy ons nie laat sondig nie. So soldaat van Christus, trek aan jou gordel van waarheid, sit jou helm van verlossing op jou kop, en gee elke gedagte die triple S behandeling. Aloha!